woorde om je te aanbid, berei ons voor om ook te ontvang. Ik wil amper sê, neem sagies jou sitplek in hierdie atmosfeer. Dank je, Johan, julle, dit is kostbaar. Maats, julle kan uitdraf daar vir die kinderkerk. Emma, Samuel, julle gaan geniet het, Carly. Julle kan uitgaan daar vir daai. Goeiemorgen, Roan. Jy allemaal gegroet. Kom ons bid en dan kan ons begin. Hemelse Vader, uit U en deur U en tot U is alle dinge. Aan U behoort die krag en die heerlijkheid en die majesteit tot in alle eeuwigheid. Dankie vir U speciale verbondsliefde wat U het tot U eie kinders, tot U eie mense, tot U eie volk. En help ons vanoggend deur die woord van die waarheid en die gees van die waarheid om hierdie nog beter te verstaan, om daarin te stap, om daarin te wandel, om U beter te ken en te dien, Here. Dankie dat U ook U hande op myne lê in die trek van hierdie geestelike swaard en ook, Here, U mond soos myne maak, my mond soos U sin maak, sodat dit woorde van lewe en transformatie kan imparteer, Here. Want dit is waaroor dit gaan. Dankie daarvoor, ons ontvang dit, ons onderwerp aan U gesag, elkeen van ons, Here, ook ek as die boodskapper, om hierdie woord te bring in waarheid en in krag en in liefde. In Jesus naam. Amen. Gemeente, naast die vraag, wat moet ek doen om gered te word? Wat moet ek doen om kind van God te word? Wat moet ek doen om die ewige lewe te beerwe? Is dit waar ek vanoggend met jou wil praat, seker die mees belangrikste. So, jong mense, julle moet mooi luister, julle gaan hierdie nie dalk in die skool hoor nie, heel waarskynlik nie, julle gaan het definitief nie op universiteit so hoor nie, so jy moet vet mooi luister vanoggend, want dis in 'n sin die belangrikste boodskap en groot mense julle ook, wat jy dalk ooit, want dit gaan oor die mees basiste, mees belangrikste, mees sentraalste saak waaroor dit ooit kan gaan en dit is verhouding met God. Dit kom neer in 'n stelling in Filippense 3 waarby ons sal uitkom. Ek het getitel Knowing God, om hom te ken en julle sal sien soos ons daarby gaan uitkom in Filippense 3. Jy kan dit opsit vir ons, dankie daar Joshua. Knowing God, om hom te ken, om in verhouding met hom te lewe. En ek wil jou bemoedig daardeur vanoggend, ek wil jou bedien, ek wil dit vir jou meer oopmaak, maar ons gaan vanoggend met mekaar praat oor die belangrikste ding in die lewe. As jy wil die bottom line van ons bestaan, en jy gaan uit die skrif uit vanoggend sien, oor en oor en oor en voorbeeld op voorbeeld op voorbeeld, kom dit actually neer op een ding. In die manne en die vroue se lewens wat met God gewandel het, die bottom line van ons bestaan is eintlik baie eenvoudig. Dis nie gecompliseerd nie, dit kom neer op een ding en alles vloei daar uit. En dit kom neer om verhouding met die Here te stap, om knowing God. En ons het gesien, toe ons nou na die liefde gekyk het en na die vrug en na die koninkryk, en Malherbe het weer vir ons mooi gesê, die gawes en die kragtige bedelings en dade waarmee die Here ons seën om sy kerk te bou en sy koninkryk uit te brei, is tydelik. Dit gaan tot 'n einde kom. Maar die liefde wat ons nou al ontvang, nee, ons het ons daaroor gepraat, en die liefde en die verhouding wat ons met hom het en dit wat daaruit vloei, dit gaan nooit ophou nie. Dit gaan ons in ewigheid invat en dit is die basis van hierdie onderste lyn as jy wil. Die liefde en ons verhouding met hom. Knowing God, ons sal sien soos ons daarby uitkom. En ek gaan vanoggend nie soos gewoonlik in die Ou Testament begin en om vir jou mooi deurtrek en om daar in die nuwe land nie. Ek gaan die heeltyd tussen, ek het dit so gestruktureer dat ek tussen die testamente die heeltyd gaan beweeg om vir jou te wys en te illustreer dat alreeds in die oue het manne en vroue met God gewandel en hierdie ding verstaan. En het hulle in 'n intieme verhouding, met ander woorde, ons is meer bevoorreg in die nuwe. Ons het die substansie van Christus, ons is in 'n beter verbond, sê Hebreërs,
wat op beter beloftes wettiglik gegrond is, en in die Ou Testament het manne en vrouwen vooruit, dit was skadies, nee, dit was typisch, maar hulle het al reeds met God gewandel, hulle het verhouding met die Here gehad, waarop ons betuimel in die nieuwe amper as te ware, jaloers is, maar ons het meer lig in die nieuwe, om met die Here te wandel. So ons praat oor verhouding met die Here, en ons sal sien soos ons tussen die testamente gaan. Kom ons begin in die profete, en Jeremia 9, lees saam met my daar. So sê die Here, die direkte woorde van die Here, en jy gaan sien by hulle allemaal, is die onderste lijn die selle. Hierdie is een gouden lijn wat deur die skrif trek. As jy alles eerst terzijde stel, al die inzicht, al die lering, die submissie, die autoriteit, die alles, die gaves, dan kom dit neer op mense wat in verhouding met die Here wandel. Kyk hoe stel hy dit daar. Laat die wijse om nie beroem op sy wijsheid nie, want dis die waaroor dit gaan nie. En laat die sterke om nie beroem op sy sterkte nie. Ek het so jong mense vanoggend in my hart en in die voorbereiding, ek sien die manne daar by die gym, dis net groter spiere en meer tattoos, en wysheid is goed, maar dis nie waaroor dit gaan nie. Sterkte, of dit kognitieve kracht is, of meer spiere, dis nie waaroor dit gaan nie. Hoor hoe sê dit hier? Laat die rijke om nie beroem op sy rijkdom nie, op geld, want, yes, that's a lousy perimeter, dis nie waaroor dit gaan nie. Maar laat hy wat wil roem, om hierop beroem, dat hy verstaan en my ken. Onthou die woordkie ken, ek gaan vir jou uitspel later. Oor en oor is dit hierdie ding van knowing God. Ken jy die Here? Het jy van hom gehoor, weet jy van hom, of ken jy hom, dat hy my ken, dat ek die Here is wat goedertierendheid, reg en gerechtigheid op die aarde beoefen. Want in die dinge het ek een behaag, spreek die Here. Waarin? In superior wysheid, in spiere, in intellectuele sterkte, in geld, nee, die Here het te behaag daarin, dat ons in een eenvoudige, intieme verhouding met hom wandel en staan. Niks van die goed wat jy elke dag, dankie, sien mense so te kere oor gaan behaag om nie. Dit het nie veel interpretatie nodig nie, nee, maar kom ons lees het net in 'n ander vertaling. Dis een eenvoudige boodskap, maar jylle moet mooi luister wat oom Simon vanoggend sê, want dit is waarop dit neerkom, baie eenvoudig, as jy al die ander goed wegvat. This is what the Lord says, let not the wise man boast of his wisdom, or the strong man boast of his strength, daar so liekie, nee, or the rich man boast of his riches, but let him who boasts, boast about this, that he understands and knows me. Ons kan God verstaan wie hy is, hoe hy werk, wat is sy hart, en so kan ons hom ken, that I am the Lord who exercises kindness, justice, and righteousness on earth, for in these I delight, declares the Lord. Deur die hele skrif, Ou en Nuwe Testament, sal jy sien, mense het in verhouding met die Here gewandel, en dit is waarop dit neerkom. Dit is inderdaad die bottom line van ons bestaan. Ou Testament, Nuwe, Lukas 10, kyk nou hierdie oor twee vrouwens, dis dieselfde onderste lijn oor en oor, en op hulle reis het hy Jesus in 'n sekere dorp gekom, en 'n vrou met die naam van Martha het om in haar huis ontvang. Jy kan hierdie in jou verbeelding sien, sien dit, nee, dit was daar by Lazarus hulle, en sy het 'n sister gehad met die naam van Maria, die het aan die voete van Jesus gesit, en na sy woord geluister, maar Martha was baie besig. Die woord beteken overload of distracted, sy was besig. Maar Martha was baie besig om alles klaar te maak. Sy kom toe daar en staan en sê, Here, gee nie om dat my sister my alleen laat bedien. Jy moet die irritasie en die frustrasie in haar stem hoor. Here, ek is besig. Daar sit Maria, sy sit net, en ek skarrel hier rond om alles reg te kry. Sê dan vir haar dat sy my moet help. Gee sy nou vir die Here instruksie om vir haar sissie te sê, dat sy moet opspring. En dit net. Maar Jesus antwoord en sê vir haar, kyk, as die Here jou naam twee keer noem, moet jy weet, jy het moeilikheid, soos ander plekke ook. Martha, Martha, jy is besorg en verontrus oor baie dinge, maar een ding, dit kom genuine neer op een ding, en dit is nie een geheim nie, dit is verhouding met die Here, in hierdie geval om by sy voete te sit. Maar een ding is nodig, en Maria het die goeie deel uitgekies, wat van haar nie weggeneem sal word nie. Nou net gauwe opmerking, dit gaan nie hier en iets meer daaraan of moet jy een Martha of moet jy een Maria wees nie, dis actually al twee.
Daar is een boodskap in een Martha. Dis nie as jy nie kombuis is, dan is jy nou uit lynheid, want jy moet nie die hele dag fysisk by die Here se voete sit en die wêreld kan maar vergaan nie. Dis Martha en Maria, maar dis nie Martha ten koste van Maria nie. Martha het dit glad nie eintlik gekies nie. Sy het nooit tyd gehad om by die voete van die Here so te sit nie, en dis hoekom sy geagiteer raak met haar sissie wat het. So dis nie of Martha of Maria nie, dis net nie Martha ten koste van Maria nie. Kom ons lees dit gou en nog een, luister gou. As they continued their travel, Jesus entered the village. A woman by the name of Martha welcomed him and made him feel quite at home. She had a sister Mary who sat before the master, hanging on every word he said. But Martha was pulled away by all she had to do in the kitchen. Later she stepped in, interrupting him. Master, don't you care that my sister has abandoned the kitchen to me? Tell her to lend me a hand. The master said, Martha, dear Martha, you're fussing far too much and getting yourself worked up over nothing. One thing only is essential, and Mary has chosen it. It is the main course and won't be taken from her. Dis die hoofdoel, dis die hoofrede, dis die hoofgereg. Ja, daar's ander goeitjies. Ja, jy swat en dis wetenskap en musiek en daar's 'n klomp goed in die lewe en dis nie sleg nie. Maar jy kan dit na een ding reduseer en dit is waaroor ons vanoggend praat, verhouding met die Here. Selfs die gawes kom op die grense wanneer dit gaan oor verhouding met die Here. Voor ons verder gaan, wil ek gou nou iets hier tussen hakies op die kant wat baie mooi hierby aansny en wat jy moet verstaan en wat ek dan vir jou hierby gaan intrek wat perfek hierby inpas. Die mens het drie, dis so 'n bietjie glorified sielkunde, maar dis eintlik alles geestelik. Die mens het drie universele menslike behoeftes wat sy identiteit opmaak. Ek sien die jong mense het 'n identiteitskrisis. Hulle het drie universele menslike behoeftes wat hulle identiteit opmaak. God het daai behoeftes vir jou gegee. Dit kom van hom af. Maar die geheim daarvan is dit kan net in hom en deur hom vervul word. En ek het dit daar op die skerm vir jou gesê, dit word in drie vragies opgesom. Kom ons gaan gou net daar deur en dan gaan jy sien hoe dit daarby aansny. Die eerste een is selfhoof. Dit vra die vraag, who am I? Wees ek regtig? Wie moet ek wees? Dis ons soeke na waarde of waardigheid. Who am I? Selfhoof, met ander woorde, a sense of worth. En elkeen van ons is so kosbaar vir die Here. Petrus sê, hy het ons nie met goud en geld en silwer losgekoop nie, hy het ons losgekoop met die kosbaarste iets in die heelal, en dis sy eie lewe wat in die bloed was. So ons stap rond met hierdie indringende vraag, wie is ek? Want selfhoof gaan vir my identiteit gee oor wie ek is, jong mense. Mense soek identiteit, ons wil weet wie ons wil weet waarheen is ons op pad. En diep binne in ons weet ons, dit gaan ons gelukkig maak, as ons daai vraag reg kan antwoord. Wie is ek nou eindelijk? Is ek reg? Dis 'n universele behoefte, maar God het daar vir ons gesoek. En mense soek verwoed daarna. Nie na hulle identiteitsboek nie, na ware identiteit. Ek wil weet wie ek is. God het dit in jou gesit, sodat hy dit kan vervul. Our longing, sense of worth. En jy kan net kyk, mense rondom ons almal soek, hulle soek verwoed. Party soek het in 'n naald, in 'n bed, in 'n bottel, in 'n bankrekening, hulle soek het op plekke, maar mense wil weet wie ek is, waar gaan ek my identiteit kry? En ons identiteit kan net in Christus gegee word. Want hy is 'n vader en hy soek sy kinders en daarom kan daai vraag net in hom beantwoord word. Dis hoekom Paulus vir daai ouens in die Areopagus, daai klomp Grieke, die Bybel sê, hulle het vir niks anders tyd gehad as om net elke dag iets nuuts te hoor en iets nuuts te sê nie. Want hulle het desperaat daai vraag gevra, wie is hulle? Hulle het self hoof gesoek. En toe hy vir hulle die evangelie bring, deur die opstanding, toe sê hy vir hulle, for in him we live and move and have our being. Sien, hierdie goed wat ons sielkunde begin noem het, is eintlik diep geestelike behoeftes. Dis geestelike behoeftes wat God daar in ons geplaas het, wat ons bestaan definieer.
Want in hom leef ons, beweeg ons en het ons die lewe, in niks anders nie. Jy sal soek tot jou ore omkrul, totdat jy daai ding nie in die Here beantwoord nie, gaan jy 'n identiteitskrisis en identiteitsloos wees, want jy wil weet wie is ek. Maar jy is wie jy is in Christus en niks en niemand anders kan dit definieer nie. Nie eers jou ouers kan dit definieer nie. Nie 'n sportafrigter of 'n docent of enige iets wat jy kan kry of hê kan dit identifiseer nie of kan dit vervul nie. Alraai, die tweede menslike universele behoefte is security. Sekuriteit. En dis nie harde alarms en hoë reinings nie. Dis ons diepste geestelike behoefte wat sê I want to belong. Ek wil iewers behoort. En dis reg so. Ek sê hier this deep-seated need gives us a sense of belonging. Ons wil iewers behoort, reg? Ons wil aan 'n huis behoort, al wil ons net aan 'n seelversamelingsklub behoort of 'n volbaai-volklub, ons wil behoort. Ons het 'n behoefte aan sekuriteit. En dis hoekom ons so graag in verhoudings gaan. Dis hoekom mense trou. Dis hoekom mense seer kry wanneer hulle verwerp word in verhoudings, want God het 'n diep geestelike behoefte in ons gesit wat sê ek wil iewers behoort. It's a sense of security. En hoe heininge en groot huise of geld of enigiets sal nooit daai behoefte bevredig nie behalwe in en deur God. Dis reg, nê? Ons het dit almal. A sense of security. Met ander woorde, die onderste lyn is dat hierdie diepe behoefte net in verhouding met die Here vervul kan word. Met ander woorde, ons het hierdie basiese Godgegewe geestelike behoeftes wat ons om ons sien, mense verwoed, plaasvervangers voorkry en dit laat hulle miserable en leeg en al die verkeerde goed gebeur, want die Here ontmoet nie daai behoeftes van hulle nie. Ek dink is op die skerm, maar in Johannes 17 sê Jesus dit so mooi. Met ander woorde, dis net in verhouding met die Here wat daar ware liefde, ware lig en ware lewe kan kom. Dis so eenvoudig. En al wandel ons 20, 30 jaar met die Here soos van julle doen, kom dit nog steeds weer terug hierop. Kyk wat sê daar in Johannes 17. Jesus bids vir sy disippels en dan sê hy, en dit is die ewige lewe. Kyk gou of hy daar is, dat hulle u ken, die enige waaragtige God en Jesus Christus wat u gestuur het. Met ander woorde omgevra, what is eternal life? This is eternal life, that they may know him and Jesus Christ whom you have sent, the only true living God. Joshua, ek weet nie of dit op die skerm is nie, maar onthou dit, Johannes 17. We are spiritual beings having a human experience. Ons is op pad na die ewigheid toe. Wat is die ewige lewe? Dat ons meer geld maak, meer dit, meer dat, selfs meer in die gawes beweeg? Nee, net eenvoudig dat ons God ken, soos wat dit oor en oor en oor tussen al twee testamente sê. Verhouding met die Here. En net bietjie later sê Johannes, and truly our fellowship is with the Father and with his Son Jesus Christ. Maar net drie sinne na dit sê dit, if we walk in the light, as ons in die lig wandel, soos hy in die lig is, het ons gemeenskap met mekaar. So met ander woorde, waarop kom dit neer? 'N verhouding met die Here. My gemeenskap is met Jesus Christus en of die Vader deur Jesus Christus. Maar dit kom eerste. En wanneer daai verhouding in plek is, dan het ek gemeenskap met mekaar soos ons in die lig wandel. En wanneer mense se verhouding skade ly of seer kry, is dit gewoonlik omdat iemand nie meer in die lig wandel nie, want die teendeel is ook waar. As ons nie in die lig wandel soos hy in die lig is nie, het ons nie meer gemeenskap met mekaar nie. En dan kan ons ook nie meer daai vergifnis ontvang wat van hom vloei nie, want ons verhouding met die Here ly skade. Ons dink ons moet eers verhouding met mekaar en dan die verhouding met die Here hier op die kant. Al ons verhoudings met mekaar vloei uit verhouding met hom uit. Dit gaan oor verhouding met die Here in die eerste plek. Die derde groot behoefte wat God in hom geplaas het om ons na hom te bring, maar waarvoor die duiwel ook 'n klomp plaasvervangers het, is significance. I want my life to have meaning. Is dit nie so nie? Self-worth, security, significance. Self-worth, wie is ek? Sekuriteit, ek wil iewers behoort, en significance, ek wil hê my lewe moet betekenis hê.
Want hulle daar op die ou plaashuise dan, niemand van ons wil net, so ons sê hierdie is 'n foto van Keila, jou leven moet net gereduseer word tot een stikkende foto of stikkende swart en wit rampie iewers op die plaashuis. Daar was Patrick James Browning, niks beteken, niks vir niemand beteken nie, niks gedoen nie, het een behoefte in hom deur God geplaas, dat sy leven betekenis moet hê, dat daar destiny moet wees, dat daar purpose moet wees, dat daar een legacy moet wees, dat wanneer jy jou kopie neerle, dat jy iets kan oordra na mense wat na jou was. Wil jy nie in jou leven moet betekenis hê nie? Of as jy af en weg is, net sê, wel, hier was 'n doellose lewe, as net 'n foto oor. Ons wil hê, maar God het daai ding in ons geplaas, en al hoe jy by dit gaan uitkom, al hoe jy in die ewigheid gaan ingaan en gaan sê, my lewe het betekenis gehad, is in verhouding met die Here. Niks wat jy kan doen of bereik of presteer daardeur nie, significance. This deep-seated need gives us a sense of competence, en dis goed so. Niemand wil net vir niks goed wees nie. En die vijand het 110 alternatiewes, leuns wat hy aan jou elke dag wil verkoop om te sê, doen dit, snuif dat, rook dit, vang dit aan, want dan gaan jou lewe betekenis hê. Al hy goed is leuns, al wat betekenis aan jou lewe gaan bring, is 'n verhouding met die enigste ware lewende God. Dit is so eenvoudig, maar dit is so krachtig. Luister gou na hierdie gedig hier. There was a very cautious man one day, who never laughed or played. He never risked, he never tried, he never sang or prayed. And then one day when he passed away, his insurance was denied. Because since he never lived, they claim he never died. Niemand van ons wil so lewe nie. So hou net daai tussen. Ons het hierdie Godgegewe basiese universele behoeftes. Hy dit sê dit, hy dit, hy dit, hy dit sê dit, ek het dit. Self-worth, security, significance. Dit word nie meer basis as dit nie. God het dit daar geplaas sodat dit kan terugkom na hom toe wanneer hy dit vervul. Al wat ons doen is ons gaan soek op allerhande ander plekke om hierdie behoeftes te bevredig en in die proces verloor mense hulle siele. Want waarop kom dit neer? Dit kom neer op verhouding. En nou gaan ek aangaan om vir jou wys oor en oor in die skrif sê dit. Hou nou hierdie dinge in gedagtes soos ons verder gaan. Ekskuus, jy kan verder by die huis die ek gaan net vir jou stikkies uithaal, jy kan die groter stuk gaan lees, maar lees saam met my in 1 Samuel 2. Hier is een mooi voorbeeld. Het raak so bykie scary, maar dit kom heel tyd terug na die onderste lijn toe. 1 Samuel 2, sê dit. Maar Samuel het as seun gedien voor die aangesig van die Here om God met 'n linne skouer kleed. So Samuel is in die bediening. Samuel is besig met die dinge van die Here. Hy het tot 'n toga, lyk het vir my daar. Hy het 'n outfit. So hy is daar op die regte plek besig. Die volgende hoofstuk begin deur te sê, en die seun Samuel het die Here gedien voor Eli. En die woord van die Here was skaars in die dag, gesigte was daar nie baie nie. So Samuel is nog steeds besig om in die kerk vir die Here te werk, besig met die dinge van die Here. Alright? 1 Samuel 3. Verder het die Here Samuel weer geroep, en Samuel het opgestaan en na Eli gegaan en gesê, hier is ek, want u het my geroep. Maar hy antwoord, ek het nie geroep nie, my seun, gaan slaap maar weer. Maar Samuel het die Here nog nie geken nie. Is dit nie amazing nie? Samuel het die Here nog nie geken nie. Ook was die woord van die Here nog nie aan hom geopenbaar nie. So Samuel werk vir die Here, hy's in die kerk, hy's besig met die dinge van die Here, maar hy ken nog nie die Here nie. Dis moontlik. Is in die Nuwe Testament ook moontlik. Dis hoekom hy nie die Here se stem herken het toe hy hom geroep het nie. Gelukkig dank die Here was Eli geestelik genoeg om vir hom te sê, dis die Here wat met jou praat. Hy's in die teenwoordigheid. Hy werk vir die Here, hy's in die bediening, maar hy ken nog nie die Here nie. Dank die Here het later hom leer ken en in bediening gegaan, deurdat hy hom geken het. Die punt is net dis moontlik om in die huis van die Here te wees. In die huis van die Here te werk, selfs met die dinge van die Here besig te wees, van hom te hoor, maar hom nie regtig te ken nie. Dit was so vir Samuel. So daar's 'n voorbeeld. Matteus 7. Ons was laasweek hier, maar hoor dit nou in die konteks van hierdie. So sal julle hulle dan aan hulle vrugte ken. Nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal ingaan in die koninkryk van die hemele nie. Maar hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemele is. Ons het verlede week hierna gekyk toe ons oor die leefstyl van die koninkryk gepraat het. Kyk nou hier.
baie sal in daardie dag vir my sê, nie 'n handjie vol nie, baie. Here, Here, het ons nie in u naam geprofeteer en in u naam duiwels uitgedrywe en in u naam baie kragte gedoen nie. Dis gawes. Jy moet gered wees om in die gawes te beweeg. Dis hoekom hy gesê het aan julle vrugte sal aan hulle vrugte sal julle hulle ken. En dan sal ek aan hulle sê, ek het julle nooit geken nie. Hierdie is seker een van die skokkendste stellings in die hele skrif. Hierdie is mense wat gered was. Hulle het in die gawes beweeg. Hulle sê om Here, hulle is nie ateïste, antagoniste, agnostisiste en al die iste in Christe wat jy kry nie. Hulle is jy ja, ek is 'n Christen, maar hulle het die verhouding met die Here nie. Hulle word selfs gebruik in die gawes en die Here sê, "Wie's julle kerels? Ek het geen idee." En hy verskoon hulle nie net van die partytjie nie. Hy stuur hulle na die plek waarvan hy nie skroom om 5 keer in die leefstyl daarvan te praat. Is soos verlede week, "Boys, you want to live in the kingdom? This is the lifestyle. The alternative is hell. Choose if you want to live in the kingdom." So die woordjie ken gaan oor en oor. Jeremia het begin laat hy hom daarop beroem dat hy verstaan en my ken. Samuel was in die tempel in die heerlikheid, hy het nie die Here geken nie. Jesus sê vooruit, daar sal mense daai dag na my toe opstap en sê, Here, Here, en ek sê, wie's julle? Hoe bedoel jy, wie's ons? Ons het dan in die kerk geopereer. Ek het julle nooit geken nie. Verhouding met die Here. Moenie dat enige iets ooit die plek daarvan vat nie, want dis die onderste lyn. Is duidelik deur nie gebruik te word, of dis duidelik dat dis nie deur gebruik te word in die gawes wat jy in die koninkryk op die ou end ingaan nie, dis net verhouding met die Here. Al die ander goed val op die kante van dit, van om verhouding met die Here te hê. En daar's nie 'n formule daarvoor nie, want dis verhouding. Dis nie wat jy daarin wiskunde leer van Pythagoras en AC kwadraat is BC kwadraat plus whatever kwadraat. Ons het 'n verhouding, nie 'n formule nie. Ek kan haar ken van sien en hoor, maar hy ken haar want hy's haar man, want hy's in verhouding met haar. Daar's nie resepies en formules in 'n verhouding nie. Jou grootste bevrediging in die lewe wat al jou behoeftes sal beantwoord gaan net nie eers om te preek nie. Nie eers om baie geld te maak, om verskriklik gelukkig te wees in jou beroep gaan dit vervul nie. En die Bybel sê dit oor en oor. Dit is so belangrik. En dis ook nie net kopkennis nie. Baie mense ken Psalm 23, baie minder ken die Herder. Jy kan Psalm 23, dis wat ek vir daai kinders bid, dis wonderlik die skrif in hulle harte, maar dat dit hulle sal bring tot hierdie waarvan ons vanoggend praat, 'n lewende verhouding. As jy Matteus 23 gaan lees, en ons gaan nie nou nie, waar Jesus in heilige woede uitvaar teen die skrifgeleerdes, is dit nie per se omdat hulle skrifgeleerdes was, want hy sê aan die einde, hy stuur self skrifgeleerdes na elke generasie toe. Daar's duidelik twee tipes skrifgeleerdes. Daar's godsdienstige skrifgeleerdes wat van God leer, en daar's skrifgeleerdes wat vanuit God leer. Daar's 'n groot verskil. Die een is in 'n lewende verhouding, en van die ander is dit 'n dooie godsdienstpleging en bedryf. Geen lewe nie. Hulle ken die Bybel uit hulle kop uit, maar hulle het nie verhouding met die Here nie. Gaan lees Matteus 23, dis wat hy daar sê. Dieselfde met ons worship. Jy kan van die Here sing, of jy kan vir die Here sing. Groot verskil. Jy kan in 'n Christen huis groot geword het, alles, jy kan elke Sondag in hierdie kerk sit, maar jy het nie daai verhouding met die Here nie. As ek jou die Sondagskool vragies vra, kan jy alles reg hê, maar dis nie waaroor dit gaan nie, dit gaan oor 'n verhouding met die Here. Dis die onderste lyn. Terug Ou Testament toe. Prediker 2. Kom ons lees saam daar. Ek het by myself gedink, laat ek myself oorgee aan plesier. Dit klink so 'n stukkie studente. Laat ek die lewe geniet, maar ook dit het niks opgelewer nie. Dis waar 1 Korintiërs 13 sê alles minus die liefde is niks kry nie. Tussen hakies. Van lag moes ek sê dis sinloos, en van plesier wat bring dit? Ek het gewonder wat sal gebeur as ek my aan wyn oorgee, maar tog nog op soek bly na wysheid. As ek soos 'n dwaas leef totdat ek vasgestel het wat die beste is waarmee 'n mens om sy lewe lank in hierdie wêreld besig kan hou. Ons lees dit nie baie nie. Ek het groot ondernemings aangepak en ek het vir my huise gebou en wingerde geplant.
Ek het vir my tuine en parke aangelê en allerhande soorte vrugtebome daarin geplant. Sien jy dit? Ek het vir my damme gemaak om die lappe jong bome nat te lei. Ek het slawe en slavinne aangeskaf en hulle het kinders gekry wat ook my slawe was. Het word net erger. Ek het baie beeste en kleinvee gehad, meer as allemaal voor my in Jerusalem. Ek het vir my silwer en goud opgegaar wat ek gekry het van konings en provinsies. Ek het vir my sangers en sangeresse gewerf, talle mooi meisies met wie ek die lewe kon geniet. Hoe laat jy dit? Ek was machtiger en ryker as allemaal voor my in Jerusalem. My wysheid het my goed te pas gekom. Alles wat ek begeer het, het ek my veroorloof. Ek het my geen plesier ontse nie. Alles waarmee ek my besig gehou het, het my plesier verskaf. Dit was my beloning vir al my inspanning. Maar toe ek goed nadink oor alles wat ek gedoen het en oor alles waarmee ek my met soveel sorg besig gehou het, het ek gesien dat alles niks was. Het was 'n gejaag na wind in hierdie wêreld bevredig niks nie. Die engel sê, yet when I surveyed all that my hands had done, what I had toiled to achieve, everything was meaningless. Dink asof hierdie ou major depressie het. A chasing after the wind, nothing was gained under the sun. Ons dink, hoe meer ek het, hoe gelukkiger gaan ek wees, as ek net daai kar kan ry, as ek net daar kan bly, as ek net met daai meisie kan trou, of daai pos kan kry. Hierdie ou, whatever hy gesien of gelike het, het hy onmiddellik vir hom gekry. Een prediker. Hy het dit dadelik gekoop of gekry. Dis nie sleg om dit te... Wat jy vir oggend dink, my boeta en my sissa, gaan jou gelukkig maak, het hierdie ou gehaat. En het hom nie gelukkig gemaak. Wat jy vir oggend dink, daai ding... of die persoon gaan my gelukkig maak. He had 1,000 wives, not to mention mother-in-laws. Niemand dink daaraan nie. Maar whatever hy wou gehad het, het hy gekoop en gekry, en dit het hom nie gelukkig gemaak nie. Yes, ek wil hoor wat sê hierdie ou voor hy uitcheck. Alright, julle wil dalk nie, maar ek wil. So ons moet versigtig wees waarop ons harte sit. Ons het laas gesien, ons skat volg ons hart. Jy moet versigtig wees, want mense wat hulle harte op goed sit, hulle kry dit baie maal. Of het nou 'n vrou is wat sê, ek gaan 'n fighter pilot word, watch my, en of het 'n ouwe sê, wat ek gaan op 35 'n multimiljonair, hy gaan dit kry. Hy gaan teen hy spreekwoordelike muur kom, met sy leer na sy boek, oh, jy sien, verkeerde muur. Hierdie ou in die Bybel, wat hy gesoek het, het hy gekry, en hy sê, dit het hom nie bevredig nie. So hy het dit gemis. Jy sal by al die goed uitkom en vind dis leeg, want net verhouding met die hemelse Vader kan jou werklik vervul en jou die ewige lewe laat beerwe. Jy kan nie presteer daarvoor nie, jy kan dit nie verdien nie, jy kan dit nie koop nie, net verhouding met die Here gaan jou lewe vervul. Die lewe is baie eenvoudig. Kom ons lees nou die laaste stelling van hierdie ou in die boek, Prediker 12. Die slotsom van alles wat jy gehoor het is dit. So oor en oor gee die Bybel die bottom line. Hier sê hy dit in gewone Afrikaans. Dien God en gehoorsaam sy gebooie. Dis nou die ou wat gesê het, hy het alles getraai en alles gehaat en alles was niks, dis 'n gejaag na wind. Nou kom en hy sê die bottom line is, dien God en hou sy gebooie. Dit is wat van die mens gevra word. God sal rekenskap eis oor alles wat gedoen word, ook oor wat in die geheim gedoen word, of dit goed is of kwaad. Dit, geliefdes, is waar Paulus sy stelling in Korintiërs skryf wat sê, ons sal allemaal voor die regterstoel van Christus verskyn om rekenskap te gee vir dit wat ons in hierdie venster van geleentheid op aarde gedoen het, of het goed was of kwaad. Hy herhaal die Ou Testament. Hoor die Engels, here is my final conclusion. Fear God and obey his commandments, for this is the entire duty of man. Ander vertaling sê, for this is man's all. For God will judge us for everything we do, including every hidden thing, good or bad. Maar dit is precies wat die Nuwe Testament sê. Prediker is nie soos jy dalk al gehoor het, deur een of ander onbekende profeet geskryf wat manies depressief was en nou het ons hierdie nie. Dis Salomo wat hier geskryf het. Hy het Hooglied geskryf toe hy 'n jong man in sy 20's was, hy het Spreuke geskryf toe hy in sy midlife 40's was,
en hy het prediker gedoen aan die einde van sy lewe toe hy sneeuw op die dak gehad het. Dis Salomo hierdie. En nadat hy alles gehad het en alles gesien het, sonder 'n verhouding met die Here, sê hy, dis absoluut niks, dis useless, dis vanity, dis 'n gejaag na wind en dit is die punt. Hoekom wil ons dit traai? Hy het dit gedoen en hy het die Here het dit daar in die skrif gesê. Ek dink nie een van ons gaan hol wat Salomo gehad het, soos hy dit nou daar beskryf het nie. He had it, he got it, en hy sê, sonder die Here, jy dink dan nog 'n vrou, hy het 1000 gehad, en dit het hom nie eens gelukkig gemaak. En soos wat hy dit nou daar, he had it all, en hy sê, sonder verhouding met die Here, zip. Alright, Filippense 3. Kom ons begin lees daarvan vers 4. Hier is nou Paulus, ek kom in na hierdie stelling toe, gaan ek so bietjie uit hom uittrek. Hy is aan die einde van sy lewe, 5 jaar voor sy dood, hy is in die tronk, en hy is verhoor afwagtend. So dis die context. Somehow, as ons geconfronteer word met die dood, partykeer, dan is het asof die lewe na sy bottom line toe kom. Nie altyd ongelukkig nie, want ek ken mense wat al die poorte sien, wat nog nie daai onderste lyn in die hande gekry het nie, maar hy het. Luister wat sê dit, Filippense 3 vers 4. If anyone ever had reason to hope that he could save himself, it would be me. If you could be saved by who you are and what you did, I certainly had the greatest chance. Okay. Nou kom sy CV. En let op, dis alles goeie goed onder die ou verbond. Dis alles prysenswaardige goed. I mean, I was initiated by being circumcised when I was 8 days old. Check. I also am an Israelite from the elite tribe of Benjamin. Check. Impressive curriculum vitae. So I am a real Jew if ever there was one. What's more, I was a member of the Pharisees who demand the strictest obedience to every Jewish law and custom. Check, check, check. I was so zealous in all of this that I even went so far as to persecute the church. Dit was ook 'n check. As for legalistic righteousness, I was faultless. So hy het alles gehad wat vir 'n goeie Christen maak. Hy kon net sowel sê, man, ek het in 'n pastorie groot geword, my pa was 'n sendeling, my oupa het die Bybel in Tswana vertaal, ek was die kringleier van die CSV, amper sê ek ATKV, ek het 3 jaar diensjaar gedoen, ek het teologie gaan swat, ek het 2 PhD's gedoen, ek is professor in sistematiese teologie van whatever, indrukwekkende lys van prestasies. Dis wat hy sê onder die ou verbond, niks verkeerd daarmee nie. Maar kyk nou wat sê hy, in oor sy prestasies in die lig van verhouding met die Here. Dis 'n baie maklike som. Dieselfde as Salomo, had it all without relationship with God, nothing. Paulus had it all, hy het alles geestelik, hy het alles christelik gehad, maar hy sê, as ek nou al hierdie goed hier opstapel, and he was the cream of the crop, hy was die, wat die doeksleerling, die Victor Adorum, die alles, in verhouding met die Here, in vergelyking met verhouding met die Here. But all those things that I once thought was so important, I have now thrown away so that I can put my trust and hope in Christ alone. Yes, everything else is worthless when compared with the matchless and excellent gain of knowing Christ Jesus my Lord. And he had the CV. Jy kon nie meer presteer as Paulus nie. En hy sê, al my prestasies opgestapel, is niks, net om Christus te ken in verhouding. Wow. For whom I joyfully will lose all things and consider them totally insignificant dung, if I can, goeie vertaling, if I can only embrace Christ and be embraced by him, not having a righteousness of my own that comes from keeping a law, but by trusting Christ to save me. For God's way of making us right with himself depends on faith, counting on Christ alone. Hy sê al hierdie dinge wat ek op 'n stadium as so belangrik beskou het, en in die oë van ander mense soveel beteken het, is poefie.
Excuse, maar dis die woord, skoeballon. Dit beteken letterlijk fysische menselijke uitwerpsel of symbolische wegwerpsel, soos dit wat jy weggooi na een feest. Dis wat daar in die asblikke daar buiten lê. Dis wat hy sê. Hy sê, my indrukwekkendste prestaties, geestelik, christelijk, is uitwerpsel in vergeleke net om Christus te ken. Ek bedoel, dis die bottom line. Dis so krachtig. Ons gaan nie hê wat Salomo gehad het nie, en ons gaan nie bereik wat Paulus het nie, en hulle altwee het gesê, al hy goed opgestapel, sonder een eenvoudige verhouding met Jesus is absoluut niks. Hy is eintlik lelik as hy dit sê. En dan sê hy, wat is hoofsaak? Wat is die slotsom? Dieselfde as die gevolgtrekking van Salomo. Daar is Paulus' slotsom. Vers 10. Lees mooi, for my determined purpose, that's him with the context, is that I may know him, dat ek hom mag ken. Hier's Paulus, uitverkose, magtig geroep, 13 jaar deur Jesus self die evangelie gegee, al hierdie repertoire wat ons gelees het, en hy sê, dis nul op 'n kontrak, sodat ek net hom kan ken. Een goeie vertaling van daai is, dis my gunstelingstelling in die Nieuwe Testament. I want to know Christ more, punt. Dis al. Dis al. I want to know Christ more. Dis goed om te swat. Dis goed om te werk. Dis goed om geld te maak. Dis goed om stokperkies te en belangstellings. Maar dit alles, soos ons nou in die skrif gesien het, val onder een ding, wat jou in die ewigheid gaan invat, en dit is, ek wil Christus meer ken. En daar is soveel spasie, ek bedoel, toe hy dit gesê het, het hy meer as 'n goeie idee van die evangelie gehad. En hy sê nog steeds aan die einde, ek wil nog beter Christus leer ken. And he knew him. He saw him. He was instructed by him. En hy wil, that I may progressively become more deeply and more intimately acquainted with him. Dis hoekom sekere mense in bediening goed reg kry, want hulle daai, hulle het so ver al gestap en ingedruk in die teenwoordigheid van die Here dat hulle goed kan doen wat ander nog nie kan nie, want hulle daai verhouding persoe. Hulle kan goed van Jesus trek wat ander nie kan nie, want hulle diep in daai ding ingestap. Dat jy kan preek en dat jy kan goed doen, maar dat jy net na 'n kind toe kan stap, thank you Lord, want jy daar ingegaan, is nie eers gawes nie, intimately acquainted with him, perceiving, recognizing and understanding the wonders of his person, more strongly and more clearly. En dis Paulus wat soveel gesien het, soveel beleef het, soveel ontvang het, en hy kom aan die einde van sy leven, en hy sê, ek het net een wens, ek het net een doel, ek het net een passie, ek het net een roep oor, ek wil nie nog dit en nog dat nie, ek wil net Jesus beter leer ken. En die woord ken hier in Filippense 3 is ginosko, that I may know him, en het beteken om progressief te leer ken, deur of te verstaan in verhouding. Die werkwoord van daai woordjie is dieselfde woord in die Ou Testament wat sê Adam het Eva beken. Through intimate experience in relationship. Dis nie ek het gehoor van haar of ek het my Bybel 10 keer deurgelees nie. Ek wandel met die Here in 'n verhouding. Hy het nie bedoel dat ons hom moet ken deur, want daai is nie net 'n boek nie, dis sy woord. Maar op die ou end gaan dit in 'n verhouding in. Hierdie help ons om in die verhouding te leef. En dit is dieselfde woord wat Jesus in Matteus 7 nou gesê het, toe hy gesê het, ek het julle nooit geken nie. Ja, maar ons het gepreek, en ons het in die gawes, en ons het geld gegee. Ek het julle nooit geken, ek het julle nooit in verhouding deur ervaring te leer ken nie. Ek weet nie, wie is julle nie? Julle het vir my gesing en van my geleer, maar ek het julle nooit geken nie, want daar was geen verhouding nie. Dis baie belangrik hierdie.
Net gauw een belangrike ding nog tussen hakies, as ons praat oor hierdie ervaring of ondervinding, ek wil net een ding kwalificeer, vooral vir die groot mense of groter mense, want dit is belangrijk. Ons het op een stadium gesê, a man or a woman with experience is not at the mercy of an argument. Onthou julle daarin. As jy die Here ervaar of beleef het, hoef niemand jou van iets anders te oortuig nie, want jy het 'n belewenis, jy het 'n ervaring gehad. Jy hoor dit baie maal in die kerk, ons het al daaroor gepraat, ek wil het net gauw kwalificeer soos ons begin klaarmaak hier. Dit beteken nie die waarheid is gebaseer op ervaringsleer nie, dit gaan oor verhouding. Dit beteken nie die waarheid word bepaal deur wat met ons gebeur of hoe ons daaroor voel nie. Jy was in 'n diens en jy het iets beleef, jy het 'n hoendervleisie gekry, jou lewer het hande geklap of iets en nou lei jy die waarheid af van dit af. Dis nie wat dit beteken nie. God se woord is waarheid. En alles wat ons beleef, so verstaan jy, ons sê ons verhouding is 'n experiential relationship, ons wandel met hom, maar ons lei nie die waarheid af van ons ervarings en ons emosies wat daarmee saamgaan nie. Sy woord is waarheid. Psalm 138 sê, "For you have magnified or exalted your word above your name." God onderwerp homself aan sy woord. Hy sal nooit sy woord weerspreek nie. So dis reg, ons wandel met die Here in 'n ervaringsverhouding. Maar dit beteken nie anything goes. En as ek nou, jy weet, ek het nou iets gehoor of gebeur, en nou kry ek nog 'n bevordering by die werk, so dit wat ek nou gehoor, jy sien dit heeldag in die kerk. Mense gaan grawe in die asblikke vals goed uit, en dan kry hulle bevordering by die werk, en sê hulle sien, dit moet die waarheid wees, experiential knowledge. Nee. Sy woord is waarheid. Hy onderwerp homself aan sy eie woord van waarheid. So ons al wandel ons met hom in ervaring en in verhouding, verander dit nie die woord van waarheid nie. So ons speel dit wat met ons gebeur, of dit die waarheid is teen die woord, en nie deur ons subjektiewe emosionele belewenisse of ervarings nie. Het, is ons reg met daai? Because he have exalted his word above his name. So dit beteken, jy kan my nie, jy kan nie sê, wel, Jesus het nie opgestaan nie, want ek het volgend met hom gepraat. Hy lewe, ek wandel in ervaringsleer met hom, maar hy het vir my sy waarheid uitgespel in sy woord, waaraan hy self onderwerp. Kom ons lees gou die laaste stukkie van vers 10 af dan, is ons amper daar. To experience the mighty resurrection power, and by finding out what it means to suffer with him, be transformed into his likeness. Dis nou 'n hele ander boodskap, en ons het al daaroor gepraat. Hy gee so 'n stukkie geheim en sleutel ook die weg, en sê, die geheim, om Christus so te ken, is om saam met hom in sy lyding in te gaan. Dis om gelykvormig te word aan sy dood, want die lewe om hom te ken, vloei uit sy dood uit, en dis wat ons nie wil hê. Dit is hoekom so min mense hom waarlik ken, want hulle wil nie gelykvormig word aan sy lyde nie. Die skrif sê, die diepte en die krag van daai ken, vloei uit om saam met hom te gaan in sy dood in. Ons wil dit nie, ons wil net prosperity. We don't want anything to do with any kind of suffering, although Christ has suffered for us. En dit sê, so werk die dood dan in ons, maar die lewe in julle, we don't want that. So we will never know him in that extent, because we don't want that death. So daar is so bykie, nie 'n snack nie, maar dit is 'n geheim, hy sê dit daar. So dat ek hom kan ken, en in sy opstanding mag deel, deur aan sy dode gelyk te word, deur aan sy lyding gelyk te word. Gaan lees dit weer by die huis. Go all the way with him even to death itself, in the hope that I may partake of the spiritual and moral resurrection that lifts me out from among the dead even while in this body. Kan jy dink hoe moet dit wees om eendag voor hom te staan en te sê, I share your resurrection. Through your death and mine, we will now live forever. Om jou lewe genuen neer te lê terwyl jy nog lewe, en in sy dood gelykvormig te word, dis weer terug na ons gebed, nou die dag, nie my wil nie, maar u wil, ek lê my lewe neer, ek word gelykvormig aan u dood, sodat ek net u kan ken. Dis nogal 'n diep geheim, dink ek. So om
die Here in daai, en dis wat Paulus hier sê, in daai diepte en kracht te ken. Paulus het aan die einde dit nog niet bereik nie. Aan die einde het alles afgevallen en hy sê, ek wil van hier af voor en toe, en al was net 5 jaar oor, wil ek net nog een ding doen, ek wil Jesus beter leer ken. So goed as wat hy hom geken het, sê hy, hy wil van sy 5 jaar merk af, nog meer aan sy dode gelijk word, zodat hij hom nog meer kan ken. So waar jy ook al in jou verhouding met die Here staan, daar is nog plenty diepte om te gaan, plenty. Want ek dink nie een van ons is waar hy 5 jaar was voor sy dood. Daar is nog baie, so wonderlik soos wat jou verhouding dalk met die Here is, is daar nog baie om te gaan. En daar is soveel, ek gaan nog gauw driekies net vinnig so noem, oor en oor sonder uitsondering is dit die onderste lijn van al die manne en vrouwen van God. Of dit Esther of Martha, of Salomo of Paulus of David. David sê dit op die nommer, lees gauw daar saam met my, Psalm 27, Een ding het ek van die Here begeer en dit sal ek soek. Dis mos nou dieselfde. Dat ek al die dae van my lewe mag woon in die huis van die Here en vir hom was dit 'n fisiese huis. Ons is beter af om die lieflikheid van die Here te aanskou en te ondersoek in sy tempel. Hy sê dit nou poëties, maar dit kom op presies dieselfde neer. David sê, daar's net een ding wat ek wil doen. Ek wil verhouding met die Here hê in sy teenwoordigheid. Hy sê nie daar ek wil nog 10 jaar die koning wees of nog 'n reus klap of nog 'n oorlog wen nie. As ek net hom ken, een ding, almal van hulle sê dit. This one thing I want from God, the thing I seek most of all, is the privilege of meditating in his temple. Dis nou onder 'n ou verbond, nee. Living in his presence every day of my life, delighting in his incomparable perfections, beauty, ecstasy and glory. Dis mos precies wat Paulus sê. Hulle almal sê, dit reduceer tot een ding, en dit is om hom te ken, almal van hulle. Henog, sê net, hy het met God gewandel, en woeps, toe sy weg. Hy het net in verhouding, Moses, die volk skree, gee ons water, gee ons kos, en Moses sê, gee my die teenwoordigheid. Hulle staan daar van ver op die berg, hy gaan op in die berg in die teenwoordigheid, hy wil net verhouding met die Here hê, almal van hulle. En as jy hulle eendag gaan ontmoet, dan het hulle allemaal daar gearriveer, omdat hulle hierdie een ding gedoen het, hulle het verhouding met die Here gehad. Hulle het dit nie presteer nie, dit wat hulle op aarde by mekaar gemaakt het, het hulle nie daar gebring nie, al wat ons in na ewigheid gaan invat, is verhouding met die Here. Laaste een. As jy mooi gaan lees, voordat Jesus sy 12 disciples vrygestel het, gaan lees mooi, sê die skrif, hy het hulle na hom geroep, en hulle het substantial tyd by hom spandeer, voordat hulle uitgestuur is om te gaan opereer. Gaan kyk bietjie. Hulle het 'n verhouding met hom gehad, voordat hulle hom gaan verteenwoordig het daar buite en gaan bedien het. Ek sal het nooit vergeet, solank ek lewe nie, toe die Here ons begin roep het vir die gemeente, baie interessante tyd, en op 'n stadium het, alles tot stilstand gekom. En ek het vir die Here gesê, nou wat nou? Wat moet ek nou doen? En hy het vir my gesê, the most important preparation for the congregation is your preparation as a man. En vir maande het ek net daar gesit en tyd spandeer voordat ons begin het. Dis 'n sleutel. So onthou asseblief, dis ons laaste Sondag hier, maar dis die belangrikste ding wat ek dalk ooit vir jou kan sê. Al die ander goed van die jaar, Hebreërs, die hemel, die hel, die submissie, die autoriteit, die leefstyl, die koninkryk, val alles onder hierdie een ding wat die hele Bybel sê, verhouding met die Here is sentraal, dis die hoofpunt, dis die slotsom, dis alles waaroor dit gaan, nie dit of dat of hier of sis en so, net om hom te ken, net in verhouding. Kom neer op die groot gebod, om hom lief te hê met alles. Dit is die bottom line van ons bestaan. I want to know Jesus more. Kom, ek lees hy laaste een vir ons, dan ons klaar. For my determined purpose is that I may know him. That I may progressively become more deeply and more intimately acquainted with him. Perceiving, recognizing and understanding the wonders of his person, more strongly and more clearly.
Vader, as ons in 'n nuwe seisoen in beweeg en in 'n nuwe jaar, U werk nie volgens die kalender nie, maar dan is dit, ek dink ons almal se gebed vir mekaar, dat ons sal lewe met hierdie een doel voor oë, wat U oor en oor en oor vir ons sê, en ons so mooi sien in almal in die Bybel, en dit is om met U te wandel. Nie om dinge te bereik, of prestasies te maak, of dinge by mekaar te maak nie, al gee U dit vir ons ryklik om te geniet, is dit nie waaroor dit gaan nie. Ek bid dat elke persoon wat vanoggend hier voor my sit, die ewige lewe sal beerwe op daai gronde, en dat in die tyd wat oor is vir elkeen van ons, ons sal vorder van waar ons vandag is tot die dag wat het ons laaste dag op aarde is, of dit nog 1 jaar of nog 40 is, Here, en dat ons in verhouding met U sal wandel, in Jesus naam. Amen. Kan ons iets om bid, Johan? Een van haar eerste twee dalk, waar is Johan? As julle kan kom. Kom ons staan op en ons gaan het afsluiten. Daar is nie iets meer om te sê nie. Kom ons aanbid met een sang en dan gaan ons saam bid in hierdie seisoen, in hierdie tyd afsluit en dit was so vreugde om as te ware hierdie hele jaar saam te vat in vanoggend. En ek kan so in my gees ervare dat hierdie woord ingang gevind het en dat dit jou lewe gaan verander, veral vir die jong mense. Kom ons sing een iets, Johan, wat julle kies en dan laat ons hierdie insink en dan gaan ons mooi en sterk afsluit hier vanoggend en sommer ook die jaar. Take advantage of it. When I receive it, I give it. Hoekom? Want uit sy genade, waar ons begin het, het ons allemaal ontvang, genade, op genade. Kom ons sing Amazing Grace, asseblief. Kom ons staan, en sluit ons af. Ek weet, ons het ver gegaan.